Het jy al ooit gewonder hoe mens jouself geestelik regryk as jy nou aan jouself dink as 'n kar wat gebreek het en jy voel jy het ernstige diens nodig? Wat is die tipe goed wat 'n mens doen as jy voel jy is geestelik stikkend? Moet 'n mens miskien meer kerk toe gaan? Moet jy by 'n kerk uitkom? Moet jy dalk sekere goed meer doen? Moet jy meer Bybel lees? Moet jy meer bid? Is daar sekere goeie werke wat jy kan doen of sekere goed wat jy kan sê wat sal maak dat jy geestelik sterker sal word? Ons gaan vandag 'n bietjie hieroor gesels en veral daaroor dat dit oor meer gaan as 'n reelboek, as 'n klomp rympies en resepte, dat Jesus groter as al hierdie goed is. I know that Jesus is more than something to believe. Stel jou voor, jy ry met jou kar en skielik breek hy en jy moet langs die pad aftrek en jy moet die insleepdiens bel. Hulle kom, laai jou kar op hulle trok en nou gaan hulle na die garage toe waar hy heel gemaak gaan word. Jy ry agterna want jy wil kyk waar is die plek, jy was nog nooit daar nie. Daar aangekom ontmoet jy die werktuigkundige en hy sê vir jou, hoor, ek het gou na jou kar gekyk en hy is definitief stikkend, die engine is daarmee heen, hy het probleme. Maar hy het vir jou goeie nuus, hy gaan net vir 10% van jou salaris, gaan hy vir jou die handleiding van hierdie kar gee, en op bladsy 170 vertel hulle jou van die engine, en jy kan hierdie kar regmaak, hy gaan vir jou lekker muziek in die agtergrond aansit, en dan sal jou kar heel gemaak kan word. Nou, dit is natuurlijk 'n belaglike story, en ek dink nie, mens sal ooit so iets kry nie, en nog meer belaglik sou wees as mens het kry, en jy aanvaar wel 'n aanbod soos hierdie. Nou, so belaglik as wat dit klink, dink ek, dis miskien wat ons somtyds in ons geestelike lewe doen. Partymal voel jy stikkend, jou geestelike lewe het 'n diens nodig, of kom ons sê nou maar die engine van jou geestelike lewe is stikkend, en dan kan ons dalk hierdie type goed doen. Ons kan sê, maar ek moet na 'n sekere plek toe gaan, noem dit 'n heilige plek. Ek moet kerk toe gaan, sodat die goed in my lewe uitgesorteer sal word. En dis natuurlik dan waar party mense op 'n Sondag na 'n kerkdiens toe gaan, en dan sal sê, maar ek moet na liedjies luister, ek moet na preek luister, ek moet 'n geldjie gee, en dan is ek nou gediens. Vandag praat ons bietjie daaroor, dat Jesus vir ons soveel meer as dit beplan het. Jy sien, ons geloof gaan oor soveel meer as net 'n plek waarin ons gaan, en ons gaan net nou daaroor gesels. Dit gaan oor Jesus, dit gaan oor soveel meer as 'n reelboek of 'n handleiding wat ons net moet volg en dan sal alles reg gaan. Maar moet my nie verkeerd verstaan nie, die woord is belangrik, die reelboek sogenaamd is belangrik. Jesus leer vir ons in die Bybel soveel oor ons geestelike lewe, soveel goed waarin hy ons onderrig, waarin hy ons teregwys en dissiplineer, wat ons eintlik op die ou end help groei in ons christenskap. Maar hy het soveel meer as dit vir ons beplan. Ons gaan vandag oor drie belangrike goed gesels oor waar Jesus eintlik groter is as sekere van die goed wat ons dink belangrik is. In die eerste plek, hierdie belangrike punt, Jesus is groter as 'n plek. Nou, gestel jy moet na 'n ander stad verhuis, jy het dalk werk gekry daar en jy is nou nie in die stad, dan dink ek daar's drie goed wat 'n mens veral in so 'n stad dadelik gaan soek. As jy kinders het, gaan jy soek vir 'n goeie skool vir jou kinders. Jy gaan ook soek natuurlik vir 'n huis om in te bly, en dan as jy 'n gelowige is, gaan jy soek na 'n kerk. Jy soek nie eenvoudig net 'n geestelike familie nie, maar jy soek 'n plek waarin jy weekliks kan gaan om daar te leer, om krag te kry, sodat jy in die week kan ingaan. Nou, mens kan hierdie prentjie verkeerd verstaan en dink dat die plek waarin jy gaan, met ander woorde die gebou, sogenaamd die kerk, is dit waaroor alles gaan. Dis die heilige plek, en dis die enigste plek waar ek gesond kan word, genees kan word, soos 'n kar amper 'n diens kan ontvang. Hierdie oortuiging kom al uit die Ou Testament, waar die Jode gekyk het na die volke rondom hulle, en gesien het hierdie ouens het konings en hulle tempels, en toe sê hulle vir God, maar ons wil ook konings hê, en ons wil ook 'n tempel hê. Die Here het ingestem, maar hy het vir hulle daarop gewys dat hy nie in 'n tempel ingehok kan word nie. Hy het gesê, sy huis is die hele wêreld, is die heelal. Jy kan hom nie in 'n boksie insit nie, maar Israel het toe vir hulle tempel gebou en hulle het konings gehad, en dit het natuurlik gelei tot baie moeilikheid in hulle volkse lewe, want hulle het nie 'n koning of 'n tempel nodig gehad het nie. Al drie hierdie goed was eintlik maar 'n poging om soos ander volke rondom hulle te wees. Nou, genadiglik leef ons in 'n tyd waar Jesus iets splinternuuts gebring het.
wat Jesus kom doen het en wat hy ons kom leer het, is dat hy die aard van aanbidding en ook hoe ons God se teenwoordigheid verstaan, totaal en al verander het. Jy sien, Jesus is groter as 'n plek, as 'n tempel, want hy het vir ons kom leer dat ons nou die tempel is. Ons lees daaroor in 1 Korintiërs 3 vers 16 en 17, daar staan, weet julle nie dat julle die tempel van God is en dat die gees van God in julle woon nie? As iemand die tempel van God beskadig, sal God hom straf, want die tempel van God is heilig en julle is die tempel. Dit is daarom fantastiese nuus. Dit beteken dat ons nie meer 'n fisiese plek nodig het om te kan sê ek wil God daar gaan ontmoet nie, maar dat God se teenwoordigheid nou in 'n persoon is. Die fariseërs en skrifgeleerdes was natuurlik baie kwaad vir Jesus hieroor, want vir hulle was die tempel die belangrikste plek. Maar Jesus het iets baie groters, iets baie meer permanent in gedagte gehad, toe hy gesê het dat hy sy gees in ons gaan plaas. En dis presies wat gebeur het nadat hy opgewek is uit die dood, nadat hy opgevaar het hemel toe, het hy die Heilige Gees vir gelowiges gegee, sodat ons nou die tempel van God is. En dis hoekom ons so graag by mekaar kom, op Sondag en ander tye. Ons kom as die tempels van God saam, en saam maak ons eintlik hierdie huis van God, of hierdie tempel van God, as gelowiges op. Paulus stel dit so in Efesiërs 2, vers 20 tot 22. Julle is 'n gebou wat opgerig is op die fondament van die apostels en die profete. 'N Gebou waarvan Christus Jesus self die hoeksteen is. In hom sluit die hele gebou saam en verrys tot 'n heilige tempel vir die Here, in wie julle ook saam opgebou word as 'n geestelike huis waarin God woon. Is dan wonderlik om dit te weet, as ons as gelowiges by mekaar kom, dan is ons die geestelike huis, ons is die tempel van God. Wanneer ons saamkom, vier ons Jesus Christus, wat hy gedoen het vir ons, in ons en dit wat hy ook deur ons doen. So Jesus is groter as net 'n plek. Tweedens is Jesus groter as ons goeie werke of ons goeie dade. Ek dink nie daar's 'n Christen wat in sy pad met die Here nie hiermee geworstel het nie. Veral wanneer 'n mens nuut is in die geloof, is hierdie kwestie van goeie dade. Waar pas dit in? Wat beteken dit? Is goeie dade belangrik? Is my goeie dade dalk 'n versekering vir my dat my verhouding met die Here veilig is? En as ek nie goeie dade doen nie, is ek dalk in die moeilikheid. So met ander woorde, as ek in die oggende Bybel lees en ek bid en ek doen daarom vandag goeie dade, beteken dit dat ek dan 'n goeie dag sal hê? Beteken dit dat ek daai verhoging waarskynlik sal kry waarna ek so uitsien? Beteken dit dat ons die beurs vir my kind sal kry wat ons brood nodig het? Of is ek in die moeilikheid as ek nie goeie dade doen nie? Gaan ek verseker dalk sommer my werk verloor en my kind gaan nie die beurs kry nie en dalk sommer swakker doen in haar punte? Kan ek 'n ramp verwag as ek nie goeie dade doen nie? Jy sien, dit gaan nie daaroor nie. Dit klink eintlik meer soos die wêreldse gedagte van karma, dat daar hierdie goed op my wag as ek droog gemaak het. Iets of iemand gaan my kom bykom en as ek goeie goed gedoen het, dan is daar versekere beloning. Nou, Jesus het wel geleer dat goeie werke onlosmaaklik deel is van my Christelike wandel. Dit kan nie anders as dat ek goeie werke doen as ek in hom is nie, maar my geloofstoestand kan nie daardeur bepaal word nie. Dis net Jesus wat dit doen. Paulus skryf daaroor in Efesiërs 2. Hy sê in vers 8, julle is inderdaad uit genade gered deur geloof. Hierdie redding kom nie uit julleself nie. Dis 'n gawe van God. Dit kom nie deur julle eie verdienste nie en daarom het niemand enige rede om op homself trots te wees nie. Nee, God het julle gemaak wat julle nou is. In Christus Jesus het hy ons geskep om ons lewe te wy aan goeie dade waarvoor hy ons bestem het. So God sit nie een kant en gee jou heeltyd 'n punt uit 10 vir die dade wat jy doen en dan besluit hy nou hoe die res van jou week of jou jaar gaan lei nie. Nee, ons lewens word nie gekenmerk deur goeie dade nie. Ons lewens word gekenmerk deur 'n verstaan van wie ons in Jesus Christus is en vanuit daardie verstaan, daardie identiteit wat ek in hom het, vloei my goeie dade. So Jesus het ons heeltemal iets anders kom wys as vorm godsdienst, waar ek heeltyd so bekommerd is en op my senuwees is, doen ek daarom genoeg goeie goed? Is ek daarom besig met die regte goed? Nee, ons moet verstaan dat Jesus reeds tevrede met ons is. En ek hoef nie vandag op my senuwees te wees en te dink, ek moet hom net vandag meer goeie dade doen as gister, dat ek die dinge daarom net so bietjie kan uitbalanseer nie. Dis hoekom Paulus hierdie goeie nuus vir ons gee
in Romeine 8 vers 1, wanneer hy sê, daar is dan nou geen veroordeling vir die wat in Christus is nie. Later in die hoofstuk sê hy, dat daar niks is wat ons van die liefde van God kan skei nie. So ons posisie in Jesus Christus is vas, en hy is groter as of ons goeie of slegte dade doen. Die derde belangrike ding is dat Jesus groter is as ons rympies. Kom ek verduidelik vir jou wat ek bedoel, stikkie uit Johannes 5 van vers 1 af. Hierna was daar een Joodse feest en Jesus het na Jerusalem opgegaan. By die skaappoort in Jerusalem is daar een bad, in Hebreeus Bethesda genoem, met 5 pilaargange. En die pilaargange het een groot aantal siekes gelê, blindes, krepeles, verlamdes. Daar was een man wat 38 jaar aan een siekte gelei het. Toe Jesus om daar sien lê, bewus daarvan dat hy reeds lang siek is, vraag hy vir hom, wil jy gesond word? Die sieke het hom geantwoord, meneer, ek het niemand om my in die bad te sit wanneer die water geroer word nie, en terwyl ek nog besig is om nader te gaan, gaan iemand anders voor my in. Jesus sê vir hom, staan op, tel jou mat op en loop, en dadelik het die man gesond geword, sy slaapmat opgetel en het begin loop. Nou, die punt wat Jesus hier probeer maak en wat ons in ons stuk sien, is dat ek en jy miskien partymal by die sogenaamde bad van Bethesda kan lê en wag vir voorsiening, vir genesing, maar ons wag soms met hoop op goed buiten Jesus Christus, wat ons genesing is. Jy sien, hierdie was een ritueel, dit was een mensgemaakte ding, hierdie bygeloof, dat as jy net gauw genoeg in die bad uitkom, dan sal jy genees kan word. Dit was mense se poging om genees te word. Jy sien, ons rympies en ons resepte is iets wat ons makkelijk in een groef kan laat vasval. Jesus kom en hy kom sê vir ons, dat ons nie moet staat maak op mensgecentreerde, mensgemaakte rituele en resepte en reels om by Jesus uit te kom. Nee, hy maak vir ons die plan. Hy is die een wat ons genesing is. Hy is die een wat die antwoord is op ons probleme. Moet nie vasval in rympies en in wette en in allerhande reels nie. Miskien moet jy jouself vandag vra, is daar miskien een pool of een bad van Bethesda waarby ek sit en wag, terwyl Jesus langs my staan en sê, ek is die antwoord op jou probleme. Ek gaan miskien nie dadelijk volkome genesing of oplossing op elke situasie bring nie, maar ek is die een na wie jy moet kyk. Wil jy nie vandag so bietjie refleksie doen en sit en dink daaroor nie? Verstaan ek dat Jesus groter is as 'n plek? Ek hoef nie na 'n kerk of 'n gebou toe te gaan om met Jesus, die persoon van Jesus, te ontmoet nie. Verstaan ek dat ek sy tempel is in wie sy gees woon? Verstaan ek ook dat dit nie afhang van my goeie dade of ek naby aan Jesus kan wees nie, omdat hy reeds alles vir my vervul het wat nodig is? En verstaan ek dat hy alleen vir my die oplossing is, die pad na genesing is, en die rympies of resepte of die een of ander ding wat ek uit my eie krag uit probeer doen nie? Kan ek vir jou bid? Here Jesus, dankie dat u groter is as baie van die goed wat ons baie keer dink vir ons hoop en genesing en groei bring. Dankie dat ons na u toe kan kom. Dalk is daarvan ons het vandag sê, ek is soos 'n kar wat stikkend is. Ek het 'n diens nodig. Dankie Here Jesus dat u die werktuigkundige is, dat u woord en u gees die een is wat ons lei na genesing. Ons loof u daarvoor. Amen. I know that Jesus is as jy beleef dat die Here met jou praat uit hierdie stuk, gaan subscribe gerus hieronder.